Dit is Vrydag 21 November en hierdie week wandel ons verder met gedagtes uit Kolossense 4 vers 2 tot 6. Vandag lees ons Kolossense 4 vers 6. Julle woorde moet altyd van goeie smaak getuig, met sout besprinkel, sodat julle kan weet hoe om 'n ieder en 'n elk te antwoord. Dink vir 'n oomblik aan wat dit beteken dat ons geloof so sout is wat ons lewens besprinkel. As ons na mense se lewens kyk, lyk geloof dikwels eerder soos een van die maaltye van 'n 10-gang maaltyd. Daar is 'n klomp ander disse wat ons lewens opmaak en geloof is maar een van die verskillende aspekte waaruit ons lewens bestaan. As ons so daaraan dink, beteken dit dat ons vir 'n rukkie met geloof besig is en dan 'n klomp ander dinge doen wat nie deel van ons geloof is nie. Die gedagte hier is anders. Geloof is nie een van die disse nie, maar die sout wat smaak en betekenis gee aan alles anders. Dit beteken dat alles wat ons doen, te doen het met ons geloof. Alles wat jy doen, is hoe jy vir Jesus volg. Hoe verander dit die manier wat jy dink oor geloof as jy besef, dit is nie nog iets om te doen nie, maar eerder iets wat alles anders wat jy doen, betekenis gee. Wat die teks ons verder van bewus maak, is dat alles wat ons doen, saak maak en dat ons geloof in Christus maak dat ons anders optree. Alles wat ons doen, behoort besprinkel te wees met die sout van Jesus se liefde, genade en om 'n goeie smaak na te laat in die lewens van almal met wie ons te doen kry. Soos Moeder Teresa ons herinner, do not think that love, in order to be genuine, has to be extraordinary. What we need is to love without getting tired. Be faithful in small things, because it is then in them that your strength lies. Kom ons bid saam. Here, besprinkel ons lewens met die sout van u liefde. Mag ons elke dag in alles wat ons doen, u koninkryk sigbaar maak. Amen. Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe.